Hallo julle Paradigm Kids maatjies. Ek weet sommer dit gaan baie goed met julle. Dit is vir my so lekker om weer met julle te kan gesels. Welcome to the Paradigm Kids video class. Het jy ooit gewens dat jy ook eendag in die sonnestelsel kan wees, soos 'n ruimtevaarder? Ek wens nog altyd dat ek eendag in die sonnestelsel kan gaan kuier. So ek het besluit, ons gaan vandag 'n kunsie doen oor 'n ruimtevaarder wat in die sonnestelsel kuier. Jy gaan die volgende items benodig om hierdie kunst saam met juffrou te maak. 'N foto van jouself wat die ruimtevaarder gaan wees. Wit papier en 'n potlood om sirkels op te teken. Die sirkels gaan die planete wees. Verskillende kleure inkleurkruite om die planete in te kleur. 'N skêr om al die sirkels of planete uit te sny. Gom om die sirkels mee te plak. En laastens benodig jy ook swart karton waarop jy jou kuns gaan doen. Gaan kry al jou items wat jy gaan benodig. Ek sal vir jou wag. Nou dat jy al jou goed reg het, kan ons begin. Ek is vreeslik opgewonde. Vat die wit papier en teken 8 sirkels daarop. Die 8 sirkels is die 8 planete in die ruimte. Kom en stel en kyk of jy al 8 planete geteken het. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baie mooi, jy is so slim. Vat nou jou inkleurkruite en kleur al die sirkels in. Onthou om binne die lyne te probeer inkleur. Jy kan die planete enige kleur inkleur wat jy wil. Wys vir my sodat ek kan sien. Mooi so. Jy kleur baie mooi in. Ek het van my planete klaar ingekleur, maar jy kan rustig by die huis werk. Knip nou al jou planete uit. As jy sukkel, kan jy vir mamma of pappa vra om jou te help, maar probeer eers self as jy ouer as 3 jaar is. Sit die swart karton voor jou neer. Vat 'n potlood en teken 'n groot sirkel aan die kant van jou papier. Onthou, die sirkel moet groot genoeg wees sodat jy jou foto daarin kan plak. Kleur nou die groot sirkel in met 'n wit of grys inkleurkruit. Vat nou die gom en smeer dit aan jou aan die agterkant van jou foto. En plak dit in die middel van die sirkel. As die foto te groot is, kan jy vir mamma vra om jou te help om die foto kleiner te sny. Nou kan jy al jou planete rondom die ruimtevaarder plak. Kyk hoe mooi het jou kuns uitgekom. Julle is baie oulik. Asseblief sit jou pragtige kuns iewers in die huis op. Baie dankie maat dat jy saam met my kuns gedoen het. Dit was pret. Onthou om alles wat jy geleer het met almal om jou te deel. Soet wees en ek sien julle volgende keer. Bye.
Onthou om alles wat jy geleer het met almal om jy te deel. Soet wees en ek sien jy volgende keer. Bye!